Отношения в целом с Евросоюзом могут стать хуже после венгерских выборов? Хуже не могут. Потому что дальше некуда? Нет, дальше некуда. Но ведь венгерский голос был каким-то островком здравомыслия, а теперь и его не будет. Возможно. Мы не знаем, какой будет венгерский голос. Очевидно, что и новое руководство также будет как-то защищать интересы Венгрии. Но если они будут защищать интересы Венгрии, значит, будет какая-то логика выстраиваться. Логика учета реалий, имеющихся и так далее и тому подобное. Поэтому посмотрим, не будем забегать вперед. Венгрия сделали свой выбор. Мы с уважением относимся к этому выбору. Мы рассчитываем на то, что мы продолжим наши весьма прагматичные контакты с новым руководством Венгрии. Мы слышали заявление тем более о готовности вести диалог. Разумеется, это будет полезно и для Москвы, и для Будапешта. Какие будут действия нового руководства Венгрии? Наверное, надо набраться терпения и посмотреть, что будет происходить. Мы, еще раз повторяю, заинтересованы в выстраивании добрых отношений с Венгрией, как и со всеми странами Европы. Мы знаем, что в отношении европейских стран пока, к сожалению, о взаимности говорить не приходится, но Россия открыта к диалогу. Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom weer eens by hierdie uitsending. Ek het nou so vinnige uittreksel gesien van die Russe se reaksie op die afgelope week se verkiesing in Hongarye en daar's baie meer agter dit, kykers en luisteraars. En u weet, baie mense het ek al gesien in die verlede sal in die kommentaar sê, ja, maar wat maak die buitelandse nuus vir ons hier saak? Ek dink ons het nou gesien met COVID, die afgelope 2020 se COVID in Grendelstaate oor die wêreld, wat se impak daardie wêreldgebeure gehad het, ook dan nou in Suid-Afrika. Ek dink ons sien nou ook wat se impak die energietekorte en die sluiting van die straat van Hormuz, wat Amerika nou ook nou begin sluit van sy kant af, en ons sien die impak wat dit het. Ons sien klaar waar is ons brandstofpryse, en ons sal maar kyk hoe dit uitspeel vorentoe, maar ons kan nie die feit ignoreer, dat internasionale gebeure het 'n geweldige impak op die hele internasionale gemeenskap, op die geopolitiek. En Viktor Orban, die gewese voormalige president of eerste minister dan nou van Hongarye, was 'n persoon wat baie gematig was in hierdie oorlog tussen die weste, noem dit nou maar Europa, veral in Oekraïne as 'n proxy mag, en dan natuurlik teen die Russe, dan nou in Oekraïne. Was hy glad nie 'n voorstander van 'n eskalasie van die oorlog nie, en ook nie die biljoene euros wat ingestoot moet word en alles daarmee saam nie. En ja, hy het nou in 'n, hoe sê 'n mens, ek sal in Afrikaans sê, hy het in die stof gebyt, letterlik. Die teenparty het met 2/3, lyk my volgens berigte, die verkiesing gewen. En ja, ons weet dat George Soros het daar finansier, die wêreldmagte is baie sterk daar verteenwoordig, en dan maak dit weer sin wat die Bybel vir ons sê. Ons kan Babylon nie wen nie. Ons kan hom nie wen nie. Die Bybel sê dit. God sê dit. Daarom sê God, ek sal kom en ek sal hom neerwerp soos 'n engelesteen in die see gooi. Hierdie wêreldmag gaan die Vader, en dan weet ons, dis hoekom Jesegiel 38, dis hoekom die Vader vir Rusland aan die kakebeen gehak het en hom uitgelok het vir die oorlog. Om sy deel, in instruksie wil ek dit amper sê, van die Vader te kom speel in die vernietiging van Babylon. So, weer eens is hierdie gebeure, hierdie verloor van Viktor Orban, is absoluut aanduidend dat die profesie nou in vervulling gaan. Want nou is die persoon wat in die Europese Unie, 'n NAVO, waar ook al, teengeskop het, 'n stok in die spreekwoordelike stok in die wiel was, om hierdie oorlog te laat eskaleer tussen Europa veral en Rusland in Oekraïne. Daardie stok, spreekwoordelike stok in die wiel, is nou uit. Nou het jy baie meer pro-Europese Unie, wat natuurlik gefinansier is. Ek gaan nou in detail ingaan nie, deur die finansiering, wie het gefinansier, George Soros, ander finansiële finansierder,
wat die Bybel ook so mooi eintlik beskryf. Maar kom ons gaan nie te veel in daai lyn in nie. Daar is baie mense wat dit nie kan verwerk nie. So kom ons hou by die eenvoud en in dit wat ons sien. So nou sien ons ook die Russe se reaksie in en na hierdie verkiesing is dat hulle basies nie eers gaan gelukwens nie, want hulle weet, nou is die stok wat hierdie wiel gerem het, gebreek het soos ons nou in Engels sou sê, die remme aangeslaan het, is nou uit. So nou kan ons verseker, kan ons op die kantlyn gaan staan, ons kan kyk en ons kan verwag dat hier nou 'n vinniger eskalasie, want dit is mos nou eenvoudig, daar is nie meer Hongarye, onder andere, wat nou die heeltyd 'n groot stop in die eskalasie van hierdie oorlog in Oekraïne dan nou ten gevolg gehad het. En dit is maar net soos ek sê, dis weer eens so fenominale bewys dat die profesie, die perde van Openbaring, die tweede, die derde, veral nou die derde en die vierde perd, is besig om reg voor ons oë te ontwikkel, te eskaleer. En die uitslag van hierdie verkiesing is 'n eskalasie daarvan. En ek sal dalk eendag meer 'n video maak, want president Trump het vir Viktor Orban, soos hulle sê, gerugsteun of hom aanbeveel, geendorse, soos hulle in Engels sê, en op die einde van die dag sien ons wat se pak sla het Viktor Orban, wat 'n gelowige konservatiewe leier was in belang van Hongarye. Hongarye sal nou sien wat nou met Europa en Rusland nou in die toekoms gaan afspeel. Dit is profeties, daar's niks en niemand wat dit keer nie. En ek wil amper sê, ek wil my verstout om te sê, dat die aanbeveling van president Trump het 'n negatiewe effek gehad. En ek gaan dalk eendag 'n video oor dit maak, want die optrede van president Trump tans in die wêreld, dit is, ek sê altyd vir jy, het gaan nie oor ek kant kies nie, ek doen 'n ontleding. Maar ek sien hoe die wêreld nou anti-Trump raak, en absoluut, en dan praat ek van regses, ek praat van behoudendes. Want dit wat die behoudendes in Amerika, hulle kon nou net in die verkiesing deelneem uit die aard van die saak, nie die res van die wêreld nie. Maar dit wat die behoudendes en die meer konservatiewes voorgestem het in die Amerikaanse afgelope verkiesing, is presies besig om lynreg die teenoorgestelde te gebeur. Hulle het gestem vir minder oorlog, daar's meer oorlog. Hulle het gestem vir meer, maak Amerika weer sterk, sy infrastruktuur, sy finansies, sy mediese polisse, stelsels, ek sukkel nou om die regte woord daarvoor te kry, maar die mediese stelsels op te fokus, en nou word daar biljoene, honderde biljoene spandeer aan oorlog, wat niks met Amerika te doen het nie. En partykeer kry ek die gevoel, want daar's vir my te veel blatansie, daar's vir my, ek wil amper sê, 'n asprisheid in hierdie onprofessionele optrede. En ek kan vir een ding vir u sê, ek kan enige video oor dit maak en kan ek vir u 'n beter gevoel oor dit gee, maar wat ek vir u nou kan sê, is dat die optrede van president Trump vir die regses, vir die behoudendes, wêreldwyd, baie slegte reperkusies, gevolge, inhou en gaan inhou. En soos ek sê, ek dink eintlik, en dit gaan 'n bietjie samesweringsteorie klink, dit gaan 'n bietjie conspiracy klink, maar in dit wat ek sien, raak dit vir my logies, dat, kom ek maak 'n ander video oor dit, ek dink, vir nou is dit belangrik om te besef, dat ons kan 'n eskalasie verwag, in hierdie derde wêreldoorlog, wat reeds begin het, wat net sal eskaleer, omdat hierdie stopper, Hongarye, nou uit die weg geruim is, deur hierdie wêreldmag. Ek het dit verwag die dag toe Viktor Orban sekere uitlatings maak, teen die wêreldmagte, teen George Soros, wat maar net 'n lakei en 'n rolspeler is, in hierdie Illuminati, wêreldmagte, Babylon en alles daarmee saam. Want die Bybel het gesê, ons kan nie Babylon wen nie. Dit beteken jy gaan verloor teen hom. Jy, ons mense, ons voer die stryd, ons moet hom voer. Maar die Vader sal sy reddende regterhand sal hy inbring op 'n gegewe tyd en oomblik en tye. En dit het klaar gebeur.
Die Vader se reddende regterhand het klaar vir Rusland aan die kakebeen gehaak. Klaar om uitgelok. Klaar om dat uittrek 3 jaar gelede al in Oekraïne. Klaar die verdere eskalasie in die Midde-Ooste. En ja, is baie oor dit ook te sê, maar kom ons hou dit eenvoudig. Die Vader het klaar tot die stryd toegetree en is klaar besig om profeties sy instrumente, waarvan Rusland maar net 'n instrument is in die Vader se hand. Ons almal is instrumente in die Vader se hand. Is die Vader besig om in te span, in te trek, om Babylon neer te werp, soos sy engel 'n steen in die see gooi. En hy sê Israel, dis wat die woord sê, kom ons sê uitverkorenes, ons kan dit ook sê, gelowiges sal jubel en juig, en die wêreld sal treur, wanneer die rook van Babylon in die lug ingaan. So hy gaan tot niet gaan. Maar vir nou is Babylon nog baie sterk. Gaan daar 'n geweldige oorlog kom, wat geweldige implikasies vir Suid-Afrika gaan inhou. Sluit aan, ek het vir julle in die vorige video, die 2 video's gelede gesê, hier's nog 'n venstertyd. Gebruik die venstertyd om voor te berei, jouself te posisioneer, psigies gereed en reg te maak vir wat kom, fisies as u kan, as u nie kan nie. Ek het eendag gebid oor ek sal maar dit met die deel is 'n bietjie komies aan die een kant. Dit was maar weer een van die oomblikke wat ek al hierdie leiers in Suid-Afrika, u weet nou van wie ek praat, sien ry in hierdie verskriklike BMW's en hierdie verskriklike Mercedes'e, en ek sien my arme mense in plakkerskampe ook uit die aard van die saak, en 'n mens sien hoe die verarming intree, en jy sien hoe die finansies agteruit gaan, natuurlik met almal in Suid-Afrika, maar ek praat nou maar namens die minderheidsgroep wat ons deel van is. En ek het dit voor die Vader gelê, half amper soos hy profeet in die Bybel wat gesê het, kyk hoe goed gaan dit met die goddelose. En noem dit nou maar ons sukkel en ons kry swaar en ons het teëspoede en alles daarmee saam. Tot die Vader toe nou vir die profeet ons nou gewys het wat hulle uiteinde is. Maar ja, ek is toe nou by hierdie fisiese, kyk wat ry hulle en kyk wat sy huise bly hulle en ons arme mense trek al hoe swaarder. En ek sal die antwoord wat ek gekry het nooit vergeet, ek sal hom onthou want ek gaan hom nog sien. Ek gaan hom verseker nog sien. Hulle wat op rooi tapuite loop, ek sê dit nou min of meer in my woorde, maar is baie naby aan die antwoord. Hulle wat op rooi tapuite loop, sal op ashope op soek na kos. Hulle wat op rooi tapuite loop, sal op ashope loop en soek na kos. Kykers en luisteraars, ek gaan afsluit deur vir u te sê, moenie een en deel van daardie wees, wat in die tye wat kom, en hierdie tye kom vinnig, of kan vinnig kom. Moenie een van daardie wees, wat op ashope grawe, op soek na kos nie. Hierdie is baie ernstige ding wat ons oor praat. Hier's nog, mense maak nog grappies hieroor, mense, soos hulle sê, die woord wat hulle gebruik is, ek sal maar in Afrikaans spot, hulle spot hier op die sosiale media, die trolls, soos hulle graag noem, op die sosiale media, jy weet, jy sien hulle, ons sien hulle op hierdie kanaal, ons sien hulle orals, wees versigtig, die woord sê, wie spot, sal mee gespot word. Jy moet 'n pragtige weke, sterkte in die voorbereiding, mag die Gees u lei in die prioriteitsgewyse voorbereiding, u Gees die vrees uit die harte uithaal vir enigiets op hierdie aarde, en net 'n vrees vir die Skepper sal hou, om sy insettinge, sy verordeninge, by hom te skuil, en vir hom lief te wees. Halleluja. Pragtige week vir u, tot 'n volgende keer. Totsiens.